Goeiedag, ek wonder of jy weet waar kuier ons? Ja, ons is in Shingwedzi of ons is op Shingwedzi, hier by Shingwedzi. Een van die plekke, ons gunsteling plekke nou, hierdie gedeelte hier in die noorde van die Wildtuin was die afgelope tyd in die nuus gewees vir verkeerde redes. Ons het almal gelees van die dubbelmoorde wat in hierdie omgewing plaasgevind het en dis of die Wildtuin sy onskuld half verloor het deur hierdie dubbelmoorde. Maar God se natuur en die diere bly nog maar net so mooi vir ons. Nou wanneer jy Shingwedzi toe kom, is daar een ding waarmee jy geliefd moet neem en dit is hier is geen sein tot swak sein nie en as jy 'n dringende e-pos wil stuur, moet jy net op die regte plek wees of as jy 'n oproep wil maak of 'n WhatsApp wil maak, die sein is baie swak hierso. Gister toe ry ons iewers heen en ons is op 'n grondpad en ek sê vir Annelie, weet jy, dis nou net ons twee en die Here wat weet waar ons is. Hier is nou geen sein ergens nie. En baie keer bevind ons ons op 'n plek in ons lewe dat ons voel ons het sein verloor met ons medemens, ons het sein verloor met ons gemeenskap waarin ons woon. Maar weet jy, dis die goeie nuus. Jy sal nooit sein verloor teenoor God nie. God weet wie en waar jy is op hierdie stadium. Bybel sê vir ons Jeremia 33 vers 3, roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou uitred. God weet vandag waar jy is. Dis die goeie nuus vandag. Jy kan nooit sein verloor met die hemel nie. Miskien is jy so Samson wat deur die Filistyne gevang is en jou oë is dalk uitgesteek en jy voel ek is heeltemal verlore van die mensdom. Toe hy sy hande om daardie pilare sit en God se naam aanroep, toe verhoor die Here hom. Miskien is jy soos Jona wat in die binnekant van 'n vis is. Jy is heeltemal verlore. Maar toe Jona die naam van die Here aanroep, toe was die Here daar. En dis my boodskap vandag vir jou. By God sal jy nooit sein verloor nie. Die Here seën vir jou. Amen.